Vir die laaste eeu is bloeiseluitdunning in Suid-Afrika tradisioneel met die hand gedoen. Daar is geen chemiese uitdunmetodes vir pitvrug in Suid-Afrika nie. Dus moes die tydrowende metode om bloeisels of vruggies met die hand te verwyder aangewend word. Nou is daar masjiene beskikbaar om bloeiseluitdunning te doen en in hierdie film kyk ons na 'n party van die masjiene op die mark. Sowel pitvrug as appelvrug kan met 'n masjien uitgedun word. Die soort masjien wat gebruik word, sal van die vorm van die boom afhang. Die Darwin is 'n masjien met 'n enkel werkarm waaraan 'n aantal rubberagtige drade is wat roteer en sommige bloeisels uit die boom slaan. Hoe vinniger die drade beweeg, hoe meer bloeisels sal verwyder word. Trekkerspoed is ook 'n faktor. Hoe stadiger die trekker beweeg, hoe meer bloeisels word verwyder en hoe vinniger die spoed, hoe minder bloeisels word uit die boom geslaan. Die Darwin werk perfek vir bome wat opgelei is teen 'n palmetprieel met 'n plat oppervlak tussen die rye. 'n Nadeel van die Darwin is dat wanneer meer komplekse boomvorms uitgedun word, 'n mens baie aan die buitekant van die boomkap uitdun en minder binne, en die beter gehalte vrug sit aan die buitekant van die boom. Dus word die beter gehalte vrug verwyder pleks van die swakker gehalte vrug wat aan die binnekant van die kap is. Okay, so since we start using the Darwin, we Vandat ons die Darwin begin gebruik het, kan ons 'n hektaar nektarines binne 'n uur doen. So, dit hang af van hoeveel mense jy het, maar om 'n hektaar te doen met hierdie plantspasiering, sou ons meer as 'n dag neem met twee spanne. In die toekoms sal boorde met aandag aan meganiese uitdunning aangeplant moet word. Die grond sal meer gelyk moet wees, aangesien ongelyke dele in die boord die arm weg van die boom sal laat beweeg of in die boomry in, wat tot 'n gebrek aan uitdunning kan lei en slegte boomskade veroorsaak. Die optimale rotasie van die rotor moet bepaal word. Te vinnig gestel en dit sal ooruitdun. Te stadig sal onderuitdunning veroorsaak. Die instellings op die masjien kan verstel word om die bome in elke boord te pas. Indien rekord van elke boord gehou word, kan dieselfde masjieninstellings die volgende jaar gebruik word om die beste resultate in elke boord te behaal. Hoewel meganiese uitdunning minder selektief as handuitdunning is, het dit die voordele van spoed en laer arbeidskoste. Uitdunning word vroeër voltooi, wat tot groter vrugte en terugkerende bloeisels behoort te lei. En chemikalieë word nie op die boom aangewend nie. Hierdie voordele kan arbeidskoste laat afneem en die winsgewendheid van vrugteboerdery laat toeneem.